Hallo julle. Ek het 'n liedjie wat ek moet sing vir julle en ek wil 'n boodskap laat saam met dit. Ek wil en ek praat met myself ook. Dit by almal laat dat ons moet onthou elke een van ons wat nog 'n ouer het, 'n ma of 'n pa het, gelukkig is om hulle nog by ons te hê, om hulle vandag nog terwyl hulle nog lewe te waardeer. En dat ons almal moet onthou hoe gelukkig ons is vir die feit dat ons ouers het wat vir ons baie lief is. As jy mooi gaan sit en dink, wat doen jou ouers alles vir jou van jy gebore is? Nie almal van ons is nog so gelukkig om ons ouers by ons te hê nie. Van ons ma se oorlede of pa se oorlede, van hulle, van ons albei se ouers is al oorlede. Maar terwyl jou ouers nog lewe, hou om vir hulle te sê hoe lief jy hulle het en hoe baie jy hulle waardeer. En ek het dit gevoel ek moet daai boodskap laat en hierdie liedjie kom van Elise Nedden af. En ek gaan hom vir julle sing en ek hoop julle gaan hom geniet. Sing sommer lekker saam as julle hom ken en ek hoop hierdie boodskap steek vas by elke kind vandag wat sy ouer nog lewe. Tel sommer dadelik die foon op en sê vir jou mama, papa, hoe baie jy hulle waardeer. Maar sy, jy gaan hy geniet om. My little boy came up to me in the kitchen this evening while I was fixing supper, and he handed me a piece of paper he'd been writing on, and after wiping my hands on my apron, I read it, and this is what it said. For mowing the yard, $5. For making my own bed this week, $1. Going to the store, 50 cents. Playing with little sister while you went to the store, 25 cents. Taking out the trash, $1. Getting a good report card, $5. And for raking the yard, $2. Total of $14.75. Well, I looked at him standing there expectantly, and 1,000 memories flashed through my mind, and so I picked up the pen and turned the paper over. This is what I wrote. Great big old tears in his eyes, and he looked up at me and said, "Mommy, I sure do love you." Then he took the pen, and in great big letters he wrote, "Paid in full when you added."
Daar sy spesiaal vir jou Elise. Ek hoop jy het dit geniet en die res wat daarna geluister het ook. Dankie vir jou versoek.